Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is hier in die kombuis saam met chef Karen Rousseau. Hallo, meisie. Gaan met jou? Ai jong, wie jy? Hulle sê die blouigheid gaan weggaan uiteindelik. Blou, blou, blou. Nee, die kneusplek, hier sal verdwyn. Hoor hierso, praat bietjie met my. Jy's besig om aartappel te brand hierso. Te braai. Dis begin goudbrei week, hy het my rustig raak. Ek raak rustig. Wat maak ons vanmôre? So, dis lang naweek. En ek het gedink kom ons doen 'n bietjie iets anders vir ontbyt. Hierdie gaan eenvoudig kan of baie eenvoudig wees of minder eenvoudig. Maar die wonderlike ding van hierdie is bijsonder ingewikkeld en ryk. Ek bedoel, jy het salm, jy het die mooiste goeters hier, vye, hierdie kase. Ooh. Oh, ek sê maar dis wel onder jou neus, maar jy gaan ek gaan al die aartappel van my handjies afkry. Jy het nou wat jy aartappel, dis 'n rosti wat ons hier maak. So jy het nou aartappel gerasper. En dit is al. Het jy nie sout of Ja, daar's bietjie sout in. Jammer, ek moet bieg. Daar's klein bietjie sout in. nie 'n eier of 'n Nee, so nie dit 'n is die botter hele, of 'n so dit is die hele punt. gewone aartappel knippie Aartappel. sout. Dis dit. Gerasper Ek en jy aan mekaar. het oor die diep dinge gesels van die lewe toe ek vanoggend het gerasper. Ons het dit op die fynste, die kleinste deel van die rasper gerasper. Ja. En hier is genoeg stysel hierin om te bind. En dit is die wonderlike ding hiervan. So jy het gesien, ek het net vinnig bymekaar gedruk en is in die pan. In die pan met die Dis olietjie. dit. Jy kan eier bysit, jy kan meel insit, jy kan speserye insit. Jy kan gee, daar's regtig die moontlikhede is eindeloos. Lieg jou. Maar kyk hoe mooi, hy bly nog steeds by mekaar. Aha. Reg. Ons het lekker medium hoë hitte hierso Ja. en ons braai dit net. Nou presies, jy wil medium hoë hitte hê want jy wil natuurlik die aartappel, alles moet gaar word op die einde van die dag. Okay, goed. Okay. Right. Rosti werk vir homself. Werk vir homself. Kyk, en Nou dit gaan het hy. mooi omgedraai, hy het nie uitmekaar uitgeval nie. Dit is allemaal gelooflik, hè. Sulke goed val gewoonlik uit mekaar uit op nasionale televisie, maar die Yes. huiswerk het perfek elke keer. Elke keer. Ja. En as ek het doen. En oh, hallo. Alright. Nou wat dan nou verder? Die volgende laagie van hierdie speletjie. Reg. So nou kan ons speel. Ja. Reg. So terwyl hierdie gaar word, ons gaan 'n bietjie avokado insny en dis altyd hoe lyk hy binne is die vraag, Dis die né? vraag, dis ook op nasionale TV. Ja, dis okay, dis alright, dis reg, dis reg. Reg. Goed, avokadootjie. En ons gaan net, hierdie gaan nou 'n bietjie van 'n garneringkie wees. In die skaal. Ek sê altyd vir my studente net 'n huisvrou sny hulle hand en kyk hoe wat doen ek nou. Garneringkie. Ja, so dit gaan bo op gaan. Dit omdat is deel van ons ou dissietjie. O, maar okay, so goed. Dis 'n ontbyt ding wat ons maak, So né? dit ja, presies. Dis So ek wil bietjie wegbeweeg het van die eier af vanoggend. Ja. En ons gaan bietjie, ja, ons soos ek sê, dit kan of baie fancy wees of baie eenvoudig. Jy kan eier opsit. Tomatie, sampioene, enigiets. Maar ons gaan so klein bietjie fancy gaan. Okay, klein. goed. So nou moet ons die dingetjie mooi klere aantrek. Ja. Goed. Reg. So, Wat doen gaan ek? opsies doen. Gee net vir my, ek maak plek. Daar is hy. So hierdie oudjies behoort nou gaar te wees. Ons gaan sommer 'n lepel gebruik. Iemand het iets weggesit. So, ons gaan nou net die oortollige vet hier af. Kyk hoe mooi goudbruin is hierdie oudjies. En oor die medium hoë hitte Ja, sy. is dit nou mooi deurgaar. Kyk hoe pragtig is dit. Hulle is pralla, hoor. Sien, daar's die nasionale TV dinge. Sit so Daar's effe nasionale vas. TV. Ek het geweet daar gaan Hy iewers sit gaan so ietsie effe werk nie. vas, maar dit is okay. Maar dis deel van die reëls. Dit is deel As van ek vir die sê sal jy reëls. hier ietsie kom maak, as jy moet weet iets gaan nie uitwerk nie. Iewers. Dis net 'n klein enetjie. Dis ook klein enetjie. Dis 25% van die Reg, reëls. so kom ons maak mooi. Ja. So ons gaan sommer tweeetjies vat hierso. Ja. Reg. 'n Bietjie roomkaas sag gemaak. En in 'n ou piping baggie gesit. Oh my, sien, dis nou die TV-reël. Daar sê ek jou gesê nasionale televisie. Dit is nie die einde van die wêreld nie. Dis hoe dit werk. Ek gaan dit mooi smeer. Ja. Daar's nog steeds 'n bietjie skil. So ons altyd gebruik roomkaas vir 'n basis. Ja. Gaan dit so 'n bietjie smeer. Hierdie is ontbyt. Dit gaan natuurlik ontbyt wees. Maskas, dis 'n ordentlike ontbyt hoor. Dit gaan wees. Bietjie brie. Brie. 'n Kan ek brie. 'n camembert of eerder Jy gebruik kan as ek bang is vir camembert, brie? jy kan 'n Emmental, Asseblief. net wat jy wil. Asseblief, Daar's hy. ek wil En die camembert. vye gaan daarbey gaan. My So ons het, vyf. dis nou juis vytyd. Ja. So ons kry vye vir 'n redelike goeie prys op die oomblik. So gaan kyk bietjie na naaste groentewinkel. Jy gaan regtig mooi vye kry. Dan 'n bietjie balsamiese reduksie O, die stroop weergawe. wat nou so mooi gaan gaan by hierdie. En dan gaan ons nou tipiese ontbyt doen. Ja, wat? Ek gaan nou vir jou sê. Ons gaan die gerookte salm. Ek het my avokado daar sy. Daar's jou kado en Vir salm. Oomblik, ja. So, ons gaan hom net so 'n bietjie skeer. 'n Salm en roomkaas. Ek meen, wat meer? Hoorie, my maag het nou net gegrol. Nou, letterlik. Nou net Ek gegrol. dink ek het dit gehoor tot hier. Ons gaan ons avokado opsit. En ek kan ons nou 'n bietjie val, dis oukei. Dis okay, jy gaan hom nou opskep. 'n Ja. Ekstra happie maak van 'n hom. Bietjie sout. Ek Altyd vir jou sout. Oh. ou tomatietjie of twee, ek meen. So jy kan so eenvoudig. Het jy Of nee, vergeet om hierdie ek eie het- gaar te maak? Nee, Wat? maar 'n rooi ei is soveel is 'n baie milder ei, baie sagter ei en 'n makliker ei om rou te eet. Hy lyk mooier, hy is so effe soeter en ja, dis 'n ei wat ek verkies om rou te eet. O my are, En kom daar nog. natuurlijk, Ja. Ons kan nog een maak. Wil jy bietjie speel? Hoe lyk jou tyd? Ja, nog 'n bietjie. Maar wat gaan jy maak? Wat se verskeidenheid hier nou? Dieselfde. Maar kom ons gooi 'n bietjie eie by. Ja, so weer Bietjie eie. roomkaas. 'n Ja. Bietjie eie doen hierso. Roomkaas hier is nog die Daar eiwe. sy, gee my daai. Die groot eiwe. Die grootes. Reg. Maar ek meen, hoe eenvoudig Ietsie soet, ietsie suurs. gaan dit nou wees? Ja, ons kan nog 'n bietjie avo doen. Daarop. Oh, Maar jy is nie skaam vir avo nie. Nee. nee, dit is, ek meen, Ek wou aanvanklik vir jou sê dis die dis bietjie te natuur, veel. dis die natuur se botter, mense. Bietjie tomatie. Dit lyk lekker. Ek So hierdie meen. sê jy is 'n breakfast dis. Dit is 'n ontbyt. Jy kan enigiets hierby sit. Maar die hele punt wat ons hier wil maak vandag is, jy het nie al die meel en die eiers en al daai goed. Dit bly 'n nesie, hy bly bymekaar 2 of 3 minute, medium olie en jy is gedoen. Dit is klaar en is reg. Oh, Chef Karen Ek Rousseau, dit lyk heerlik. Los hierdie flop Okay. rostie. Ek gaan hom eet nou. Dis hoe dit werk. Ek werk self met pannekoeke by my huis. Die floppe is myne. Jy gaan hom nie terugkry nie. Daar sê. Daar sê Chef Karen Rousseau, hoe's daai? 'n Rostie Vinnig, met 'n eenvoudig. mooi rok aangetrek. Daai ene het 'n soet aan. En dis wit en swart. Ah, lekker. Baie dankie. Breakfast kos. Briljante idee. Daar's nie te veel meel in nie. Daar's niks meel in nie. Daar's nie baie eiers in nie. As jy bang is vir eiers, daar's geen eiers in nie. Nou ja, dit alles van Karen Rousseau af. Maak ietsie so moois vir jou. Dis nou naweek. Die mense kuier by die huis. Maak so iets. Nou ja, ons sien julle nou-nou weer. Los my rostie. Ons sien julle nou-nou weer en dan kuier ons verder.